Goeiemôre julle ingenomers. Ons kuier nog steeds in Langebaan en ons sit hier in Mara Square en ons gesels nou met Clement. Ons het vanoggend vroeër met sy vrou Judy gepraat en hulle is 'n kunstenaarspaar. Goeiemôre Clement. Môre Anita. Dit is lekker om by julle te kuier en al hierdie lekker opbouende geselsies te hê. Ja, baie dankie. Dankie. Vertel gou vir my. Clement is 'n kunstenaar. Maar net 'n kunstenaar of is daar iets anders ook? Man, ek is op die stadium met 'n kunstenaar, maar ek kom eintlik uit die mediese wêreld uit, spesifiek tandheelkunde. Dit my hele lewe lank gedoen. En moeg geraak daarvoor. En ek en my vrou het besluit en toe verkoop ons alles en ons gaan vat die pad vir 'n amper 2 jaar getoer deur Afrika en toe nou eventueel in die mooiste plek in die mooiste plek. Ons het so rondgery en gekyk waar is die mooiste plek en toe besluit ons dis hier, ja. Dis verseker die Weskus, ja, dis verseker die Weskus. Ja. Clement, sê gou vir my, waarmee hou jy jou besig in die kuns? Ek het begin met pop art. Dis 'n genre in kuns en maar deesdae doen ek het dit bietjie uitgebrei en ek doen nou heel wat meer, probeer kontemporêr bly en so aan. Maar ek vind nog, jy weet, ou leer, jy's nooit te oud om te leer nie en iets trek my aandag en dan probeer ek dit. So ja, dis waar ek nou is. En dan help ek natuurlik my vrou ook 'n bietjie met haar meubels. Is dit? Ja. Ek het my vertel en ek het al meubels gesien. Ja. Dis iets anders. Ja. Maar dit trek dadelik jou Ja, ek doen maar net die donkiewerk, die afskuurwerk en daai tipe goed. Donkiewerk. Maar elke vrou moet een hê, né? Ja. Nou ja. En vertel vir my, wat is julle planne hier aan die Weskus? Man, ons het maar gekom om te kom aftree, semi af te tree en my vrou het weer begin haar kunsvoete vind. En uit die aard van my vorige beroep, het ek dit nie geweet nie, maar is ek my hele lewe lank daarvoor voorberei en self ingespring, eintlik maar net begin speel met dit en toe kom ons agter maar ander mense begin hou van ons goed, jy weet. Ja. En so my doel is om dit bietjie ernstig op te vat en ons het nou vir die laaste tyd dit redelik ernstig aangevat en ja, om te kyk waar kan ons ons kuns journey in vat en waar kan ons eindig. Watter mediums verkies jy om te gebruik? Ek gebruik op die stadium akriel op canvas en verskillende tipe canvases. Ek hou daar ook daarvan, ek baie geïnspireer deur Elizabeth Murray se werk en Andy Warhol se werk en ek hou daarvan om ook soos die Engelsman sê, irregular shaped canvases te maak. Nie net goed wat vierkantig is of reghoekig is nie, allerlei vorms is. Baie modern vir vandag se kontemporêre moderne huise en binnehuise versiering en so aan. Ek sal graag bietjie daar wil inbreek in daai mark. Ja, kyk, ja. En ons het fantastiese binnehuisversierings hier in Langebaan. Ja, ja. Baie. Wel, ons het dit in die ander dorpe ook, maar ek ken 'n paar hier in Langebaan wat werklik waar goeie werk doen. Ja. Waar kan ons kykers van jou werk besigtig? Ons werk saam met Zagula Art Gallery in Langebaan. Dis Wim en Magriet en hulle is ons agente. So jou kykers kan hulle kontak en deur hulle werk. Ons het ook 'n webblad, Clem and Judy's Art, wat bestuur word deur Zagula en deur Magriet spesifiek. En so daar word van ons kuns ook gepubliseer daarop en so dis maar die beste manier om kontak te maak met ons. Met Magriet. Ja, met Magriet. En hulle is in Langebaan. Hulle is in Langebaan. Maklik, dis baie maklik om by hulle uit te kom. Ons sit hier so, hoe kan julle nou vir ons sê julle weet nie waar is dit nie? Ons is dan klaar hier so. Ek gaan julle nou by Magriet 'n draaitjie by Magriet maak en dan gaan ons vir julle in die kommentaar die adres, die telefoonnommer, die webblad, die e-posadres, ons gaan alles met julle deel. En as julle dan van Clement se werk hou, kontak vir Magriet. Ja. Gaan definitief, dit is nie eens 'n telefoon ver nie, ons gooi sommer met 'n klip en dan het sy vir Clement in die hande en dan kan hy doen wat jy wil hê. Maar hier op hierdie stadium hang daar van jou werk in die galery. Daar hang van myn en Judy se werk in die galery en natuurlik is daar Galery-spasie is maar beperk, so daar's vele meer stukke wat nie in die galery hang nie, maar alles is beskikbaar. Magriet, hulle het digitale afskrifte van dit en foto's en so aan. So hulle kan dit besigtig, ja. Maar die beste is om hulle te kontak. Nou ja, julle Kersfees is voor die deur. Ons almal wil ons huise mooi hê vir die somerseisoen en veral vir die feesseisoen. Onthou, die mense van daar bo af kom kuier. Hulle moet nuwe kuns in julle huise sien sodat hulle kan koop en terugvat noorde toe. Dankie, Clement, dit was lekker om bietjie met julle so informeel te sit en gesels. Ja, heerlik. En ek gaan nou maar my tande moet mooi toe hou, want dit is 'n tandarts gewees. Baie dankie, dis net 'n grappie. Tandtegnikus. Ja, 'n tandtegnikus, dis naby genoeg. Baie dankie vir julle tyd. Ons waardeer julle, ons weet julle is baie besig, maar dit was lekker om saam te kuier. Groot plesier, dit was lekker geweest, dankie. So mooi loop julle en hou julle oë en julle ore oop vir Judy en Clement se werk by Sakula Art in Langebaan as julle wil kom kyk. Goed gaan.